Ons het verlede week oor die gesin gesels en meer uitgebrei oor gebroke huwelike en ook uitdagings wat kinders en tieners in die gesig staar en dit met die inspirerende Janie Pitter wat terug is in die ateljee vanoggend altyd 'n voorreg om dit julle te gesels want ek dink jy weet nou nie om om nou die hele tyd komplimente uit te deel met die deelnemersums maar wat ons hier doen maar jy stap altyd hier in met soveel energie en 'n glimlag raak om te motiveer en te inspireer. Glooi as ek hier instap dan wil ek net lag. Lach. <laughs> <As> ek doen. <laughs> nou wat probeer jy daai sê? Ek wil weet <laughs> hoekom. <laughs> want um, julle doen hierdie werk van julle op so 'n amazing manier en ek kyk na die grappies en ek kyk na Jordan met die vlaggies vir oggend hier en ek dink <laughs> <laughs> ja, ja, ek ja, as mens nie as mens nie vermoed om jou werk pret te maak nie, Precies. dan is jy maar werklik stupid. <lacht> <So>. <lacht> maar dit is ook jy bring ook 'n stuk depressie as hy inkom vir vir man soos ek, want hy kom hier in sonder boepies. <laughs> Sien, ons so ah. so, ja, ja, nou het nog 'n shoutback toe aan jou. Jy nou dis komplimentêer. Dankie vir daai, en ek vat op jou ding. <laughs> Goed, Janie, jy het nou uh, verlede week so half eksklusief hier met ons kom deel dat jy besig is met 'n splinter nuwe video reeks en wat jy so gefokus is op die gesin en veral jou dan jou gesin. Ek bedoel jy het almal betrek. So ek wil net 'n bietjie, jy moet vir ons so 'n bietjie meer agtergrond gee omtrent my van die onderwerpe of die temas wat okay. wat aangespreek word. Elsien, my seun is nou 4 weke terug as hy Amerika toe. Mm. En net voor hy gegaan het, het ek en my vrou besef maar ons het 18 jaar saam met hom gehad wat onbeskryflik is wat, want ons ons het soveel droog gemaak in ons lewe. Ek het kom ek sê ek het soveel droog gemaak in my lewe dat ek regtig van die pad af was op op, op, op baie aspekte. En ehm um, toe so my kinders is gebore toe ek 34 jaar oud was. So ek kon eers leer by ander mense se foute of by ander mense se kinders so mm. en um, toe, so aan. En ehm toe netjief vir my seun weg is, toe besef ons maar wat het ons gedoen wat ons lewe so onbeskryflik wonderlik saam maak want die verhouding wat ons met ons kinders het, hoe hulle ons hanteer, die respek waarmee hulle met ons werk ensovoorts. Mense staan net altyd en sê hulle maar hoe jy jou kind dit laat reg kry. Hoe jy dink kind dit laat reg kry. Nou ek dink nie daarin maar dis eintlik maar gewoonte wat ons gedoen het want mense het in ons lewe ingekom en vir ons gesê doen dit, doen dit, doen dit. As jy dit doen, dan nou gaan daar dinge gebeur wat 'n mens die eind uiteinde daarvan um, gaan jy net kan terugkyk en sê ek is so bly ek het dit gedoen. Vrugte pluk ja. Ja, dit is letterlik om saad te saai en die vrugte te pluk en mense wil graag so die vrugte pluk maar hulle wil nie die saad saai nie toe mm. so, ons het begin met goeders en net vir my seun weg is te sê ek my vrou maar ons moet hierdie goed vasvang want ek werk met soveel kinders en baie keer wil ek, ek gebruik my eie kinders ook in my sessie soos mense hulle kinders na my toe bring Wai keer sien ek hierdie kind wil nie na groot mens luister nie. Mm. Hy het 'n rebelliegees in hom ja. en hy hy weier eintlik om autoriteite vat. Dan roep ek my kinders en werk my kinders met praat my seun met hom of my dogter. Ons gaan hier vir 'n oomblik onderbreek. Ek wil net so lank sê die reeks se naam is Wen jou gesin wat dan ook beskikbaar is in Engels, maar dit wil so lank vir ons kykers ook vra en luisteraars om gerus jou vrae te stuur as jy miskien iets wil weet of wil deel oor jou gesin. Stuur gerus op WhatsApp. En dan gaan ek net net verskillik op die spot sit en dan gaan ons miskien gesels oor die lewensdraad wat onwettig is. Ons het voorbeeld vanoggend se gesprek met Jannie Pitter en dit oor 'n splinter nuwe video reeks wat fokus op die gesin en 'n paar gesinskwessies. So ons het vroeër vinnig nou daarna verwys en jy het vertel van jou seun wat Amerika toe is en dis Merinoe jy besluit het besluit dit om so iets te doen. So net gou-gou weer eens die onderwerpe in 'n neutedop. Elsa in in hierdie video reeks hanteer ons vyf beginsels wat ons hmm. as familie oor die afgelope klompie jare gedoen het. Nou dis nie van die begin af nie. Ek het verseker ek droog gemaak. Ehm um, Maar ek het so baie van hulle geleer en dit het ons gesien maar as ons hierdie dinge doen, my vrou het eintlik gesê as ons ooit hierdie video reeks 'n nuwe naam kan gee, ja, dan gaan dit wees whoever. Want die woord sê whoever do this shall reap this. So wie ook al dit doen, dit sal vir jou werk want dit is universele beginsels. Ja. En ons het vyf beginsels wat ons hanteer daar. Die eerste een is um, om mekaar te ken, om te verstaan wie elkeen is, want ons het verskillende persoonlikhede. En baie keer as iemand verskillend is van jou is dan hou jy nie van hom nie en jy veg met hom. So dis die eerste een is hoe leer ons mekaar ken? Ons moet in die gesin dit doen. Ek het nou net van 'n gesin terugvoer gekry. 'n Man skryf vir my, "Ek die leeu en die dolfyn, het my vrou die ehm um, olifant en die tier omhels en ons is nou saam op 'n pad en ons is nou in die dieretuin." En dit is so, <laughs> man, dis van, dis yeah. jy doen dit met jou gesin by die huis. So jy kyk na die video. Ehm um, jy as gesin en dan doen julle dit wat ons doen, doen julle self by die huis. Die materiaal is ook deel van die video reeks en sovoorts. Die tweede beginsel wat ons hanteer is um om 'n ooreenkoms te maak, maar Jornia, jy het nete gevra oor oor dig of paksla en dig goeder. En ek het nou net veel gesê as jy nie 'n verhouding met jou kinders het nie en jy tig hulle, dan kom rebellie na vore. So jy kan jou kind slaan laat die besies bewe ja. en daai kind se kop gaan net ek haat jou, ek haat jou, ek haat jou. En daai verhouding word vertroebel, erger, ja. erger en erger, want jy kan nie 'n kind slaan as hy nie respek het vir jou nie. Ehm mm. um, en die fondasie van enige tig, of dit nou 'n pak slaas is of net 'n raas of jou foon wegvat of in 'n hoek gaan sit of enigiets, almal van dit is verskillende maniere van tig. Maar 'n kind moet getig word, maar tig kan slegs plaasvind mm. as se mense ooreenkomste het. In die tweede gedeelte van ons video reeks gaan oor hoe maak mense ooreenkomste in 'n gesin. Want Daai ooreenkoms kom nie van pa sê ek sê vir julle dis soos wat ons in hierdie huis gaan werk. So doen ons dit en die kinders sê ja pa, ja pa. Ja. Dit werk nie so nie. Dit is 'n verantwoordelikheid wat elkeen in die gesin het om deel te wees van die ooreenkomste. Dis die pad wat ons stap. Ek het nou gisterand 'n e-pos van 'n ma geantwoord waar ek vir haar sê sê vir jou kind die volgende. En ek skryf ek vir die woorde neer. Want haar kind gooi nou tantrum. Hy's 5 jaar oud, die ouetjie. En maar sê met 'n ooreenkoms met die ouetjie maak voor jy die tantrum gooi in die winkelsentrum en almal ehm um, ehm um, heeltemal verleë laat staan. En so daai ooreenkoms is ons settend belangrik. Die derde ehm um, beginsel wat ons hanteer is om te weet waarheen ons as gesin op pad is. So ons moet doelwitte stel, maar ons moet almal saam doelwitte stel want anders trek elke ou na sy eie ding toe en elke ou probeer sy eie ding regkry en op die ouend werk ons teen mekaar. En daar's soveel gesinne waar elke ou op sy eie missie is en ongelukkig In die meeste gesinne het die ouers nie meer drome nie. Hulle drome is dat hulle kinders suksesvol sal wees. So nou staan die ouer hier op die kant en kyk, wat maak my kind? En die mm. kind brand eintlik uit want ek is verantwoordelik vir my ouers se sukses oh, ja. van droom. Ehm mm. um, maar die ouers nie verstaan nie hulle te verantwoordelikheid om vir hulle kinders te inspireer. Ek sê altyd vir ouers moenie jou kind probeer motiveer nie. Inspireer jou mm. kind. Ek nou, dink môre daar's 'n groot verskil. As jy kind probeer motiveer, dan sê jy vir hom: "Doen dit, doen dit, pappa koop dit en ek ek's al hierdie goeders." Inspireer beteken kyk wat doen ek. Ehm um, in een van die dinge jy het net gesê van die boepens. <laughs> jy hoor nee, een van die dinge wat my pa vir my gewys het. Nou my pa is een van my grootste inspirasies in my lewe rondom gesondheid. Hy is nou 84 en hy oefen nog 3 dae van die week. Ehm um, het hy 'n oefengroep So ek sal vir die res van my lewe sal ek gesond wees want my pa het vir my gewys wat hmm. is dit om gesond te leef en die voordele daarvan. So ek het nie vir my kinders gesê oefen nie. Hulle hmm. het gekyk hoe ek oefen en en syderd so daar is 'n doel wat stel. Die vierde hmm. hmm. een gaan oor 'n intentionele mindset. Ek het nou nog nie regte Afrikaanse woord gekry vir mindset nie. Gedagte. 'n Aber 'n ingesteldheid. Ingesteldheid. Ja. Dis 'n absoluut gefokuste ingesteldheid in jou nag om te besef hoe wil ek vandag dink? Dit gaan nie oor ek gaan die dag in en sê die wêreld gebeur met my. Mm. O god, al hierdie goed val uit mekaar nie. Ek besluit in die oggend vroeg. Nou dit is die volgende beginsel is wanneer staan 'n mens op? In baie gesinne verstaan nie dat hulle eintlik die eenheid in hulle gesin verruil vir die gemak van 10 minute se slaap. Mm of van 15 minute se slaap. Mm. Nou ja, ons kan 15 minute slaap lekker laat slaap en dan staan ons almal op en ons jaag ons alles af om by die skool te kom en die goed. Of ons kan 15 minute vroeër opstaan en 15 minute spandeer. En as ons hierdie dag begin, dan's almal in 'n frame of mind in 'n in 'n gedagtegang waar ons alles wat na ons toe kom kan hanteer. Mm -hmm. En dit is daai uh, uh, die vierde punt is 'n uh, intentionele gedagtegang. Mm -hmm. En die 15 is baie persoonlik vir ons gewees maar dit is die gewoonte wat ons geleer het om te sê kom ons staan 15 minute te vroeër op. Almal kom bymekaar, ja. sit in die bed, almal saam en ons het te 15 minute 'n gesprek met mekaar elke oggend. En die gesprek is elke dag dieselfde, nie dieselfde woorde nie, dieselfde raamwerk. Mm. En hoe dit ons as gesin gevorm het oor hierdie 18 jaar as ek nou so kan stel dat ek en my vrou staan net verbaas want My seun kontak ons elke dag. Ons het 'n amazing verhouding met ons dogter. Sy hy sy leef haar droom. Hy leef sy droom en ek en my vrou leef ons droom. Mm. Een van hulle is om op al die golfbane van die wêreld te gaan. Ja, yeah, daai is 'n lekker droom. Hierso sê iemand baie sien denkwyse. Ek dink jy het gesê denkwyse. Ehm um, ek wil net vinnig ons gaan nou verder gesels. Die een ding wat ek opgetel het as ek nou ons familie met die diere ry vergelyk Dan ek het nie waag om my vrou die olifant te noem nie. <laughs> dis 'n dit het gesê, "Jis, mos lekker, man." Dan Dar maar vir die dier. Ons gaan nie <laughs> ja. nou na myself, maar wat ek optel en ek dink dis 'n groot ding, ek het 'n die op Beeld se Facebook, het hulle toe nog gesê dis onwettig om jou kind te tugtig. En die een maat gesê, "As my kind waag om my aan te te gee of sweet, sal ek hom slaan dat hy nie eens op sy saal kan sit nie." Schoen. En toe sê ek, van, "Maar daai is nie pas sla nie, daar is aanranding." Ja. As dit in jou gedagtes kan kom. As jy so net klaar kwad vir die kinders nog iets gedoen het, jy dink ek sal hom so hard slaan. En ek dink wat ek optel hier, ehm um, is verhouding. Jy okay. het uh, verstaan en dit gaan presies oor hoe jou verhouding met jou kinders is. Die kinders wat dit maak is mense wat ratte goeie verhouding met sy kind gehad het of jy nou vir hom, maar as jy net inbars hier na 'n golfdag lekker getrek en jy besluit jy het seker op slaap of daai ding van as een iets gedoen het en dan voetdruk som maar al. Kyk nie jouself en ek dink dis wat ek vanoggend optel. Is ken jou kind en die te verhouding en dis hoekom hy suksesvol gaan wees of nie. Ons gaan nou verder gesak. Ons gesels met Janie Pitter. As jy die ander deel van die gesprekke gemis het, kan jy op ons YouTube kanaal gaan kyk en ek dink dit is baie insiggewend. Ons gaan nou kom by families wat sê hulle word gerool deur kinders, maar ek dink oor die lyfstraf ding is 'n lekker tema omdat dit so aktueel hoekom is en ek sien iemand wat net pleit sê 'n kind moet geslaan word. Ehm um, en dan sê iemand volgens die woord sê 'n uh, Pa wat nie sy kinders tigtig nie, is nie het nie sy kinders lief nie. Maar nou weer eens, hulle verstaan die woord tigtig is nie net sla nie. Jesus oor nou, nee, ek moet nou vir eerlik sê, um, my seun het pak gekry. Hmm. Maar het jy het ook pak gekry. gekry. Ons het 'n ooreenkoms gehad. Hmm. En dis wat ek altyd vir mense sê, in ons huis, in die kinders was gek daarna om daar te kom as as al my maatjie saam met my seun of saam met my dogter in die huis inkom, dan moet hulle my kom groet. So jy stap net in en jy kry weg nie. Jy kom groet my. Sê hallo oom Janie, my naam is. Dan sê ek en ek sê vir hulle, "Hey, as jy hier in my huis in kom, dan kom groet jy my. Hmm. Wat is jou naam?" Nou skrik hulle want ek lyk kwaai, maar soos jy, jy lyk kwaai maar eintlik gaan hulle lag. <laughs> ja. <laughs> maar maar dan grap ek met hulle. Dan sê ek, "Welkom in my huis. Dit is so lekker om julle te hê in ek te reël in my huis." Dan kyk ek die kinders my toe so, en sê ek, "In my huis moet kinders stout wees. Jullie mag net nie ongehoorsaam wees nie." Dan kyk hulle se so, wonder nou wat is? Dan sê ek stout beteken vat kanse. Ongehoorsaam beteken ons het 'n ooreenkoms en as daai ooreenkoms verbreek word dan is daar 'n gevolg. Mm. En my kinders het dit gelief want dit beteken ek hoef nie die hele tyd bang te wees ek doen iets verkeerd nie want daar's 'n ooreenkoms gemaak. So as die ooreenkoms staan dan sê ons duidelik dis jou riglyn. Mm. Maar ek moet mos in my lewe ontdek. Ek moet dinge gaan doen. En dis wat ek altyd vir mense sê is jy kan nie 'n kind tig as jy dan nie oor die inkomste het waaroor jy omtig nie. Hmm. So ja, ek het my seun pak slag gegee en hy het baie vinnig geleer 'n pak slag was vir hom verskriklik. My dogter het net te half pak slag gehad in haar lewe en dit dit was sy het nooit weer een nodig gehad nie. Hmm. Want sy het verstaan, ek moet vir my pa laat verstaan, ek weet nou, ek het nou heeltemal droog gemaak en ek is ek gaan dit nie weer doen nie. Dis dis daai kommitment. Maar om jou kind te slaan, jy weet baie mense dink slaat jou kind dat die bloed bl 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 loop. Jy jy moet 'n verhouding hê om 'n kind te kan pak gee. As daar nie 'n verhouding bestaan nie, dan is 'n pak slaa verwydering. Hmm. Nou toe ek my ek kan onthou ek het met my kinders so hierheen kom gemaak as ek daar met mense werk asbief, toe en, en baie jonk was hy, hy was seker so 7 en my dogter so 4. Ehm um, dou ras nou seën irriteer nou vir sussie en nou hoor ek net hulle gil daarbo nou werk ek met mense op my kantoor en ek, ek gaan toe vir hulle sê, rusie julle, pappa weet julle speel en pappa weet kan ek asb lief met julle ooreenkoms maak dat as ek met mense werk dat jy hulle nie sal gil dat ons nie sal dink wat daar aangaan nie. Dis mm. regpa. Ek sit weer daar met mense en werk en dan gaan dit af. Dit mm -hmm. is ek boedend. Dan kom dit naat ek kry hulle toe en dan het nacht, ek sê vir hulle sit jy in my kantoor. Ek sê vir hulle julle moet nou besluit wat sy huis wil ons sê. 'n mm. Huis waar ons bekleim met mekaar, waar pappa kwata is die hele tyd, waar ons die satan toelaat om ons te kom split of soek jy 'n huis waar ons vriende is waar papa trots is op julle en waar jy jou beste maats is maar hulle mm. sit daar die twee kleintjies met die drade en um, ek kan onthou Victor sê net papa daai een van beste maats ek sê is jy seker wil jy nie maar bietjie beklei in soa nie nou ek was besig om 'n ooreenkoms te maak alhoewel in daai oomblik was ek redelik nogal onstel maar na die tyd het ek besef hoe ontsettend waardevol daai oomblik was want ek ek is nie lank kwaad nie ek dan word ek dan maak ek weer 'n grappie net nou en sê ek mos was nou kwaad ons het die ding uitgesort nou kom ons kom nou daaroor sê ek vir hulle gaan boontoe nou sit hulle daarbo sê ek so wat is julle twee beste maats pappa <laughs> is reg is julle seker jou ja, beste baas pappa is dit hulle boontoe ek so opkom by die trappe sê ek. so wat is julle en uh, hulle skrik so en hulle kyk sô so, om hulle. sê beste maats pappa ek sê well done <laughs> en toe begin die fun inkom en dit is soos 'n mense verhouding bou <laughs> En ek het ek het ek het vir Victor gesê my seun Victor as as jy van die dak af spring in die swembad dis fine pappa mm. het nou vir jou geleer ek het dit vir jou gewys ek het jou geïnspireer om dit te doen is great Moet dit al wat Ja, nie. maar eers die gespring. <laughs> maar ehm um, as jou maasi kom dan verwag pappa van jou dat jy my sal roep dat ek sal kyk want hulle is onder my toesigie. Mm. So ek wil nie hê dat jy hulle beïndruk deur self te spring en dan hulle gaan en dan kry iemand seer nie. Mm sal jy my ken? Ja papa, ek sal papakie. En daat ons het ooreenkomste gemaak. So ek nooit nodig gehad om hom op pak sla te gee daaroor nie, want ons het 'n ooreenkoms gemaak en as mense net verstaan verhouding is die fondasie van dissipline. Mm. En as jy 'n verhouding het, kan jy dissipline toepas en die kind sal vir jou sê maar papa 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 moet my pak gee, mm. want ek het die reël verbreek. Ja. En dit is wat Victor letterlik eendag gedoen het. Doen. En ek dink ons is gelukkig dat ons nog 'n uh, uh, nog volgende Vrydag is hy weer by ons en ek dink dit is 'n uh, geweldige probleem want uh, ons sien nou iemand wat sê en, en ons gaan nou nie name noem nie wat net sê hoor stel ek 'n gebroke vrou ding met my seun al 17 jaar ehm um, wat hy 17 jaar oud, maar wat ek sê is ons is nie ek dink vir almans in hierdie land en dit is 'n sekere era. Is hy geleer oor vrouding nie? Is dit gemaklik om te kan sê ek lief vir jou nie? Ehm um, en daar's so daai da goed met herstel word voor jy net kan hier instap in links en regs klap baie denk, dis baie belangrik gryvrou en ek dink dis die ding wat uit staan maar Janie ons tyds op want ek wil mense motiveer daai video's op jou webblad mense kyk 25 minute na die video en dan doen hulle dit self dit self ok en dis net Janie Pieter Roetse Wie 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 dat Janie Peter dat sê Rosette. Ja, daar's 'n trailer ook daarin, daai goeie. Yes. So jy kyk daarna en dan doen jy dit self met jou eie familie. Ek stuur materiaal, jy vra hulle is die ehm diere, al daai goeders van die persoonlikheid, alles daar's. Baie baie maklik. Fantasties. Ons praat volgende week weer. Ek dink hierdie persoon kan jou sommer kontak via jou webblad om raad te vra oor oor sy kind. Meerals Dankie Janie. Dan. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Ja ja. En dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die Wat is daai? Die playlist, dis 'n playlist. Die playlist knoppie. <laughs>